Welkom by Wysneusies, die reeks waar kleuters 'n stem kry. Hier gaan ons. Was het beetje. Hallo mama en papa. Lieve mama en papa. Hallo, ik is LJ. Mijn juf was de beste. Zij maakt mij zwem. Mijn naam is Gijklin Koen. Ik hou van vrijzen. Mijn grootste linker is rechtse is Elsa. Hallo, mijn naam is Suzanne. Papa is de grootste. Ik is lieve papa. Hallo, mijn naam is Wanda. Ek hou baie van die mushroomsteek. Hallo mama en papa. Ek hou daar baie van die cricket om te speel. Ek is baie soet by die skool. Nie rarig nie. Ek hou van groen. Dis so 'n mooi keer. Ek hou van een keer. My naam is Mia. Dankie mama vir my mooie hare. Ek is soet by die skool. Ek leer baie. My naam is Jamie. And I love my mommy and my daddy, and then he was gone to work. Dag kykers, ek is Marita Kul en die hoof van Laerskool Sekunda en ook Laerskool Sekunda se kleuterskool. Dit is vir my aangenaam om te sê in 1978 het Laerskool Sekunda sy deure en die hekke oopgemaak. So hierdie is 'n skool wat nie van gister af aan die gang is nie. Ons is 'n skool met tradisie waar 'n baie belangrike aspek is, elke kind maak saak, want elke kind is 'n wenner. Vir ons is elke kind uniek en daarom word elke kind absoluut uniek hanteer. Ons glo daarin om by die kleintjies te werk op hulle mylpale wat hulle veronderstel is om te bereik. Ons het baie gekwalifiseerde onderwyseresse wat juis op die vlak van hierdie klein kindjie kan daal en waar daar kontak gemaak kan word en opvoeding in die oortreffende trap plaasvind. Hier by Laerskool Sekunda werk ons ook met Christelike waardes en ons kinders is vir ons so belangrik dat hulle deur elke dag se alle aktiwiteite Jesus leer ken. Dan speel. 'N kind leer op hierdie ouderdom deur te speel, nogmaals te speel en weer 'n keer te speel. Want deur speel ontwikkel elke kind. Hierdie is die grondslag van 'n kind se akademiese prestasie. En daarom word hier in die klas en ook met buitespel gewerk op vaardighede om van ons kinders wenners te maak. Elke kind het unieke talente en daardie talent moet ontwikkel word. Vir ons maak dit nie saak hoeveel talente 'n kind ontvang het nie. Elke kind moet die beste ek wees en ek word wat ek kan wees. Ons kan nie kinders vergelyk nie, nie eens in 'n gesin nie. Laerskool Sekunda nooi alle nuwe ouers uit. Kom, sluit aan
by 'n skoolgemeenskap wat 'n familie is en waar kinders nommer 1 is. Pieter, ek hou van baie van sweets. Hallo, my naam is Noelle. Ek hou en ek kom van China. Ek hou van die movie Frozen. Hallo, my naam is Kaiten. Mama is die kooiste. Ek is baie lief vir haar. Ek hou van baie om te speel by die school. Hallo, my naam is Jana. Kijk my mooi aan, skinne. Hallo, papa en mama. Mama is self en ek die beste. Ek speel lekker dan. Ek is vol lief vir my mama en papa. My mama en papa is so awesome. My juffrou maak my baie slim by die skool. Ek hou daarvan my lekker te speel. My naam is Henry. Ek is lief vir mama en papa. Hallo, my naam is Polku. Hallo mama, papa. Nie verlede. Hallo, my naam is Mia. My geskier is Pink. Hallo mama en papa, ek is lief vir my juffrou. Sy is die beste, sy maak my slim. In die eerste plek wil ek baie graag vir Via dankie sê dat julle by ons kom kuier het. Wat 'n voorreg om julle hier te ontvang. Dan vir die personeel van Laerskool Sekunda, puik personeel wat opgelei is, van graad RRR, wat met die kleintjies werk, tot en met graad 7, waar daar absolute intensiewe onderrig plaasvind. Baie dankie vir elke personeellid. Dan vir ons kinders, julle is elkeen 'n wenner. En vir ons wenners het ons baie respek. Dankie dat julle gehoorsaam is, dat julle hard werk en dat julle uniek is. Vir elke werker op ons terrein, ons ouers, ons administratiewe personeel, wat 'n voorreg om 'n hoof te wees van 'n skool waar daar soveel mooi dinge gebeur. Ons is baie dankbaar dat ons so geseënd is. Ek het groot spier. As ek groot is, like Batman. Hey. Hallo mama en papa. Ek hou van die cowboy-liekie. Hallo, ek is die onkel. Ek like groot en like sweet. Ek is baas by school. Ken my juffrou is grys hare nie. Hallo, my naam is Luan. My juffrou is die beste. Sy maak my so slim. Baie dankie juffrou. Ek love die Ninja Turtles. Hallo mama en papa. Ek hou van die gitaar speel. Hallo papa. My mama het my hare in die oggend gedoen. Dankie mama. Ek hou van verf. Ek is baie sterk. As u Laerskool Sekunda wil kontak, ons kontaknommer is 017-634-7612 or 3. Ek kan ons per e-pos kontak skakel@sekundalaer.co.za. U is baie welkom om 'n inskrywing te doen aanlyn. Kontak ons en bring u kind na die beste skool in Suid-Afrika. Thank you.
Nou is dit tyd vir die tweede skool van die week. Kom ons loer by hulle in. Skian, die lawa het oorgegaan. Toe ons die koek so rin gegooi, toe loop alles net oor. Hallo, my naam is Marie. Ek het die boetie naam Frederik. My boetie is 4 jaar oud. Ek is die groot sissie. My boetie is die stoutste. Hallo, my naam is Emma. Amma, ons het een experiment gedoen wat een vulkaan was. Dus baie van school het my beste maaikie is hier so. Ek is 3 jaar oud. Ek kan bijvoorbeeld 4 jaar oud. Dag kykers, ek is Alta Potgieter van Talanya Pre-Primaire School. Dit is vir ons vreeslik lekker dat julle vandag by ons kuier. Ons is in Somerset West geleë, een blok van Laerskool De Hoop af. Ons het 'n lekker groot speelpark waar ons 'n houttrein het, 'n lokomotief met 4 waans waar die oudjies kan opklim en na hartelus ry net waartoe hulle daai dag wil ry. Ons het 'n groot grasperk waar hulle speel. Ons het die klimrame wat hulle natuurlik pausetye baie besig hou. En dan het 'n groot droom van ons waar geword verlede jaar toe ons ons golfbaan uitgelê het. En dit is natuurlik ook vir die kinders geweldig indrukwekkend om op golf te speel. En miskien, wie weet, eendag stuur ons dalk 'n carry player hier uit Talanya se skool. Ons het aktiwiteite wat ons aanbied by ons skool. Ons het rugby en netbal en rekenaaropleiding vir ons graad R ouppies. En dit is deel van hulle curriculum. En dan het ons ook ekstra aktiwiteite wat ons aanbied vir ouppies wat so 'n bietjie meer balvaardighede wil aanleer, hulle groot motoriese ontwikkeling aanspreek. Ons het rugby, Raga Roots wat by ons is, ons het 'n bietjie ballet en dan het ons 'n baie interessante wetenskapprogram waar die ouppies dan nou eksperimente doen en met wit jassies sit terwyl hulle besig is met hierdie eksperimente. Ons het ook ons eie Van Goghie kunstklas waar ons Van Goghies by mekaar maak en ons hoop dat ons ook die kinders se vaardighede op daai gebied kan ontwikkel. Ons akkommodeer ouppies van 2 jaar tot en met graad R in Talanya. Ons het 17 jaar gelede begin en ons het die deur oopgemaak daardie Januarie 2006 met 3 kindertjies. En ons het gegroei tot 14 en ons was later 37 en vandag het ons meer as 120 kinders by ons skool. Die protokol wat ons by Talanya Pre-Primaire School gevolg het rondom COVID is dat ons ouppies elke oggend hulle voetjies gesaniteer het in 'n kommetjie met water. Dit was vir hulle groot pret. En dan het hulle ingekom en hulle handjies by 'n groot masjien wat ons het ook gesaniteer. Hulle maskertjies was op en ag fooi tog. Ons kleintjies is baie keer heeltemal toe met hierdie masker. Jy kan net die oogies sien uitsteek. En ja, en dan het ons maar vir hulle probeer om sosiale afstand te handhaaf, maar dit is iets wat voorskoolse kindertjies nie baie maklik regkry nie. Ons het 16 opvoeders by ons skool, almal gekwalifiseerde onderwyseresse. Ons het 1 onderwyseres in elke klas behalwe in ons jong groepies. Die 2-3-jariges het 2 juffrouens in hulle klas en daar is net maksimum 16 kindertjies per klas. En dit is geweldig voordelig vir ons kinders want hulle kry individuele aandag by elke juffrou. Goed, Talanya Pre-Primair se ure, ons begin in die oggend 20:07 en ons is in die middag tot 5:30. Ons bied nasorg aan in die middag, ons het ook slaaproutine tussen 1:00 en 2:00 en na die slaaproutine is daar 'n storie, partykeer bied ons sommer vir hulle poppenkas aan en dan nou die res van die dag is daar 'n program by nasorg wat hulle ook heerlik in ons speelpark kan speel.
By Talanja is ons bevoorreg om 'n ongelooflike lekker ouer gemeenskap te hê. Dit is ouers wat ons hand sterk sodat ons vir hierdie oudkies hulle voorskoolse jare die wonderlikste ervaring van hulle lewe kan maak. Die juffrouens by Talanja is 'n wonderlike groep mense. Ons kom al jare saam van ons eerste skool af en ons is soos vriendinne. Ons kan naweke en vakansies saam kuier ook en ons het werkswinkels en dit is geweldig lekker. Ons is baie lief vir mekaar, ons is opreg, gee ons om vir mekaar en ek dink dit dra ook by tot die atmosfeer in ons skool. Ons kinders voel geborge en hulle voel geliefd en as 'n kind veilig voel en hy's geliefd, dan kan ons met hom werk. Indien iemand belangstel om Talanja te besigtig, is julle baie welkom om ons te kontak. Ons webtuiste is www.talanja.co.za en ons sal julle baie graag deur ons skool neem. Speel by die skool. Ek het baie pret. Ek hou baie van prinsesse. Prinses Sofia is my gunsteling. Hy gunsteling dier is een raam wat stink. Hallo, oma, hallo, opa. Hallo, mama, weer vir jou te kuier nie. Ons leer hoe goedjies sink en dryf. My naam is Lala. Ek hoef my skelonis baie lekker hierso. Ek het baie maaikies. Talanja is die beste skool. Hallo, my naam is Christian. Ek hou baie van verf. Nou net 'n boom geverf. Ek hou nie baie van Paw Patrol nie. Ek hou van Jocke. Ek love rappie speel. Want dit is vir my baie lekker.